Ek wil vandag iets anders doen. Nie skree nie, geen hype nie, net praat met jou. Jy wat voel jy is nie goed genoeg nie. Jy wat voel jy is niks werd nie. Jy wat voel asof jy 'n las vir ander mense is. Jy wat voel jy word nie raak gesien nie. Jy wat voel asof dit goed gaan met almal anders, behalwe met jou. Kom ons praat gou, net ek en jy. Jy is worthy. Jy is genoeg. Jy is mooi. Jy is 'n blessing. Jy het 'n doel. En as niemand dit vandag, hierdie week, hierdie maand, hierdie jaar vir jou gesê het nie, ek is ongelooflik trots op jou. Ek is trots daarop dat jy elke oggend opstaan, selfs wanneer jy nie lus voel nie. Ek is trots dat jy aanhou, selfs wanneer jy gedink het jy kan nie. Ek is trots op elke keer wat jy daai donker gedagtes oorwin, daai gevegte wat niemand sien nie. Mense besef nie altyd wat jy dra nie, maar ek sien jou. Die sterkste ding wat iemand kan doen, is om hulle self uit die donkerte uit te trek. En jy het dit al soveel keer gedoen. Dis krag. Dis wie jy is. Ek weet jy voel dalk nou moeg, selfs miskien swak, maar jy mag. Jy mag rus. Jy mag asemhaal. Dis oké om so te voel. Dis menslik. Dis nie lekker nie, maar dit beteken nie jy gaan hier bly nie. Jy het meer krag in jou as wat jy dink. En stadig, stap vir stap, gaan jy weer jy lig kry. Ons het nog paadjies om te stap. Ons moet nog mekaar ontmoet. En daai dag gaan ons mekaar 'n druk gee en sê ons het dit gemaak.